Hallo, welkom hier so by Farmbook. Okay, ons praat vandag 'n bietjie sonneblom. Ek praat met Andries Wessels hier so van Syngenta. Hy gaan my meer vertel oor die cultivar wat hulle in die mark het en spesifiek saam met Sensaco. So kom ons vind uit waar pas hierdie cultivar, wat alles is goed van hom en hoe pas hy binne in jou boerdery in. Andries, hoe gaan dit? Goed met jou, Andre. Nee, wat doodstil rustig. Sê vir my, gee my binne baie vinnig agtergrond oor jouself. Jy is by Syngenta, jy is nou meneer Sonneblom, soos ek die story reg verstaan. Andre, ek dink die story is dalk so 'n bietjie geoversel, maar wat dit te wit. Ek is Syngenta se batebestuurder vir saad in Suider en Oos-Afrika by Syngenta en kyk onder andere na Sonneblom. Nou, sê vir my, jy het nou 'n vennootskap ding met hierdie Sonneblom met Sensaco. En jylle het nou besluit op een cultivar wat jylle nou inbring, wat jylle basis die mark mee betree en vooruit te gaan, maar vertel my gou, wat se cultivar is dit en hoekom het jy spesifiek op hom besluit? So SI3970CL is al reeds vir die afgelope 5 seisoene kommersieel beskikbaar. So hy is al een rukkie in die mark? Correct, so dit is een bewese, beproefde cultivar en ons het besluit op SI3970CL vir 'n paar redes en ek dink die eerste is sy stabiliteit. Ons het ook gesien dat ons baie goeie aanpasbaarheid het en baie interessant, alhoewel die olie-industrie in Suid-Afrika nie premies betaal nie, het ons gesien dat SI3970CL een van die hoogste olie-konsentrasies het op die mark tans en ons werk baie nou saam met Sensaco om saam met die waardeketting vir produsente premies te beding as gevolg van die hoë olie. Maar op die punt, jy sê olie-konsentrasies, hoekom is dit belangrik? So die olie waardeketting heg 'n baie groot waarde aan olie, omdat hulle vir dieselfde hoeveelheid deurvloei deur 'n fabriek natuurlik 'n baie groter output aan die ander kant kan kry. So alhoewel die industrie nie tans premies vergoed nie of betaal vir hoër olie nie, voel ons dat dit iets is wat ons aan kan werk om vir boere groter waarde te ontsluit. En in die toekoms kan hy dalk actually 'n premietjie kry. Correct. uit daai besigheid uit. Correct. Nou sê gou vir my, die cultivar wat julle dan nou het, sê gou weer daai nommer? Dis SI3970CL. Goed, het altyd so baie nommers, ek raak skoon die mekaar. Nou, die CL staan vir? Dis die industrie standaard afkorting vir Clearfield tegnologie. Nou, die, wat beteken dit? So die Clearfield tegnologie is eintlik reeds baie bekend al. In kort, Andrei, die tegnologie beteken basies dat boere die opsie het om na opkoms onkruiddoder op sonneblom te spuit. Jy sal onthou dat sonneblom oor die algemeen in baie droë en marginale areas geplant word en dat jy gewoonlik jou vooropkoms onkruiddoder in baie moeilike toestande spuit met die gevolg dat hierdie onkruiddoders effektiwiteit baie laag is as dit nie gereën het nie. En Clearfield tegnologie gee bloot vir boere die gemoedsrus dat hulle na opkoms onkruiddoder wat veral breeblare beheer op sonneblom kan spuit, iets wat nooit van tevore vir ons beskore was nie. Nou kyk, dit is mos 'n probleem want in die verlede altyd goeters soos 'n olieboom, kankerroos, daai tipe van goeters, dit is altyd 'n issue gewees. Jy sukkel om daai goeters te beheer. Vra my, ek het al genoeg oliebome gestroop. So dis verseker 'n bestuurshulpmiddel wat sonneblomproduksie veral in no-till stelsels baie effektief maak en ek dink dis waar die groot waarde van Clearfield lê. Is omdat sonneblom tradisioneel nie daai bestuursvoordeel gehad het nie, omdat boere nie daai toegang gehad het nie. So dit het 'n totale omwenteling teweeggebring in sonneblomproduksie. Nou sê vir my by die cultivar, nou kom ons kom 'n bietjie by die produksiekant. Nou gaan ek vir jou eerste vraag, okay, hoeveel tonne hektar gaan jy afval? Dan geef my sê waar wil jy hom plant. So kom ons sal nou kom by min of meer wat is die opbrengste wat jy behaal met die goed, maar wanneer moet ek hom plant? Hoe lyk my plantseisoen? Hoe lank is, hoe lank groei hy? So 3970CL is 'n medium laat paster. So wat beteken dit? Dit beteken hy gaan omtrent so in 70 dae begin blom. En dan van 70 dae af op omtrent 125 na 130 dae fisiologies ryp wees. En dan kan die stroopers begin nader trek, Andrei, so op 150 dae. So dit is min of meer wat 'n medium laat baster betref. Opbrengspotensiaal is, ja, dis 'n moeilike vraag, nee. Dis die ou storie van how long is a piece of string, nee. Dis, dit hang natuurlik af van bestuur, reën natuurlik 'n baie groot faktor, bemesting. Maar wat ons wel gevind het, is dat daar 'n definitiewe neiging is onder sonneblomprodusente om populasies op te jaag en nouer rye te plant. Jy praat van nouer rye,
wat min of meer is die norm waarop jy ons om plan? Dit lyk vir ons asof die nuwe norm begin pijl trek op omtrent 3 voet, die ou taal, dis omtrent so 0,9, en in baie van die neutral stelsel selfs nog nouer na 760 cm toe, wat natuurlijk een baie goeie canopy effect gee. En dit help ook natuurlijk met onkruidbeheer, want as jy clearfield gespuit het, en jy die canopy, die blaredak wat toemaak, dan het jy basis seisoenlange onkruidbeheer, wat jou landeskoon tot met stroop. Nou gaan ek hier een ander vraagie vraag, wat baie van die ouens sit, vraag, wat van sclerotinia is, of sclerotinia bestand? Sclerotinia is een baie relevante vraag. Die sclerotinia een is een wat altijd opduik, en ongelukkig is het so dat sclerotinia baie wisselvallig is, en dis een geval van 1 jaar is die omstandighede en die toestande bevorderlik, en jy sien cultivar verskille, en cultivar verskille is gewoonlik as gevolg van die verskille in groeiseisoenlengte, en die volgende jaar sien jy dit net nie voor die glad nie. Maar ek denk een van die gouwe reels om sclerotinia te omseil is om vroeg te plant. Dit is een van die makkelijkste en meest effectieve methodes. Daar is natuurlijk een klomp boererate en vals profete daar buiten wat sekere producte sal aanbeveel wat hulle beweer kan sclerotinia help voorkom. Ek denk dit moet ook met die knippie sout gevat word, maar ek denk goeie bestuur, André, gaan een ver en wisselbou, vroeg plant, speel hulle groot rol. En dan nou, jy sê nou vroeg plant, nou kom reën het laat, wat maak ek? Tot wanneer toe kan ek die ding plant? So, die nuwe normaal is dat die seisoen het aangeskuif. Dit is so, ons weet dit, ons sien dit elke jaar. Ons het gevind dat 3970 nog baie goed kan competeer met aanplanting selfs so laat as middel januari. So, dis nie noodwendig die einde van die wereld as ons nuwe sonneblomplantvenster nou in januari inskuif nie. Vooral in die noorde, in Limpopo provincie, is dit die algemene planttyd. En vooral vir jaar waar die seisoen laat is, gaan sonneblom aanskuif. So dit ja, want ek meen, dit is ook nou die ouens kry sulke kolle en pockets waar die goeters reën en dan right. Verder wil hy ook nie regtig nie. Nou sê gou vir my die areas waar hy die beste doen. So uit ons navorsing oor die afgelope paar seisoene het ons gevind dat 3970 vooral baie goed doen in die Oos-Vrystaat, hoër populasies, ook in die noordelike gedeeltes van die Springbok vlakte, en dan het ons ook gevind in die hoë potensiaal areas van die Wes-Vrystaat, die watertafels, is 3970 baie kompeterend. En wat is die opbrengste wat die ouens op hom afval? Ek weet jy of my nou nie, mag jy my duim suig? Ek dink ons moet dit in perspektief sit om 'n benchmark te hê met teen te meet, so die nasionale gemiddelde sonneblom opbrengs, André, is omtrent 1.3 ton. Ja. So dis die gemiddelde sonneblom opbrengs, en daar is al gevalle proefdata wat ons gewys het dat 3970 selfs oor die 3 ton kan stroop. So, nou sê, maar dit en dan gaan maar seker alles oor water. Dis maar op die einde van die dag en kunsmis en al die goed. Korrek. En ek dink wat baie belangrik is hoe hoër die opbrengspotensiaal van sonneblom gaan, hoe meer belangrik word die fynere bestuursinsette, mikroelemente, populasies, rywydte, plantdatums. Op daai punt. Boer by 'n sonneblom, hoe belangrik is hy? Krities belangrik. Ek dink dis een van die mikroelemente wat baie vinnig oor die hoof gesien word. Vir alles ons daai hoër opbrengspotensiaal sones teiken, is boer krities belangrik. En want ek meen hy's cheap. Boer is nie duur nie. En dis amper duurder om met die spuit op en af te ry as wat die produk kos. Maar hoe dien ek om toe en wanneer moet ek om toe dien? Want ek weet ek het so rukkie terug met sonneblomme gekarring en dit is een van die goed wat uitgekom het, is blijkbaar die boerbespuiting is ongelooflik belangrik. So ek dink is belangrik om by die begin te begin wat boer betref, dis hy is redelik immobiel. En dis belangrik om hom op so 'n stadium te spuit dat jy nog 'n mate van mobilisasie binne die plant kan kry om by te dra tot die fisiologiese prosesse. So die algemene duimmiddel is die laaste keer wat jy nog met 'n trekker kan oorgaan of selfs 'n hoogloop spuit waar jy nie die plante gaan beskadig nie, is nog 'n goeie tyd. En dan is natuurlik ook 'n baie goeie roep aandry om dit met plante te dien. As jy 'n boormengsel het wat boer in die plantmengsel het, baie maklik om hom met plante te dien. En so hy help hom tot op baie punt, maar jy sal later ook met hom inkom, so laat as wat jy kan net met die spuit deurkom. Natuurlik boer help baie vir jou bestuivingsproses, dis natuurlik een van die grootste voordele, en dan ook jou stamsterkte. Jy sal onthou dat een van die maklike maniere om 'n boortekort uit te ken is die nekke wat begin afbreek van die stam af. En dis hoekom boer so belangrik is vir stamsterkte. Nou is dit ook so dat in tye van droogte word boer vasgelê in die grond, en is hy nie immobiel nie, kan hy nie opgeneem word nie. En dis gewoonlik net 'n baie tydelike proses, want as dit weer gereën het, dan word boer weer opneembaar en dan is die probleem opgelos.
Dat is baie interessant, ek het dit nie geweet nie. So ja, dit is, daar so kry ek sommer nou een goeie pointer, ek gaan hom diep bier achterweg bere. En sê gou vir my dan op die gifkant, ek weet julle het een ding wat, een pakket wat julle saam hardloop, wat ek hom so oog elke week kan terugkry op die einde van die dag, hoe werk daai ding? Verseker, so ek dink dis een van die unieke eienskappe van Syngenta, is die feit dat ons, vir die gebrek aan 'n beter Afrikaans, maar een end-to-end bondel kan saamsit, so die product is behandel met baie unieke saadbehandeling, wat ek dink een van die eerstes in die industrie was. Waarmee help die saadbehandeling my? So die saadbehandeling geef ons beskerming tegen grondinsekte, vooral protostrofes of doodhouertjies, wat vooral in noutelstelsels een groot issue is. Dan het ons Celeste, wat help met saailing verwelkziektes, soos Pythium en Fusarium. En dan het ons ook Eiprin bygesit, wat vir boere en swaarder gronde beskerming gee tegen donsige skimmel. So dis op die saadkant, dan is die genetica en dan op die ander kant van die spectrum tot jou vraag was gewees die gifbondel wat ons bysit, so vir boere wat 5 sakkies koop en meer kwalificeer dan vir 10% af op sy Captora en 5% af op sy Metagan wat dan die grasdoder komponent is in hierdie produksiesysteem. Dan raam ons so ietsie weer terug, nou, want en ek meen, ek ding soos gras, jy kan nie geloof wat sy moeilikheid hy vir jou maak is, so as ek sommer vir jou kan sê, spuitgras, belangrik. En dis een van die eerste komponente om opbrengs vast te maak, is die goeie skoon wegtrek vroeg in die seisoen. Definitief, stem 100% saam. Andries, baie dankie. Welkom. Right, so dit is Andries Wessels hier so van Syngenta. So, as jy belangstel om sonneblomme te plant, kyk na hierdie cultivar. Ek het nog so 'n bietjie met hom gesels voor die tyd en al die goeders. Ek dink regtig, daar is baie scope in hierdie ding. So, knoppie hieronder. En dan kry ons hulle om julle te kontak, jy sal sien also, vul net jou naam in of so, of kontak vir Pieter, en dan sal hulle terugkom na julle toe. Al plant jy net so 3 sakkies, man, gooi hulle uit op die kant, so terwille van Christine, kyk jy wat maak uit in die rest van die goed. So, dis hier so van Midrand af, tot volgende keer, groete.